julle boekies nie, want die boekies is nou al klaar gedruk. So ek het agterin gesit sodat dit nie die nommers die mekaar maak en ons nie weet op watter bladsy ons is nie. So ek wil nou net so, dit pas so mooi in by die woord wat ons vanoggend van die Here af het. Jy kan saam met my lees in Esegiel 10. Kan daar in Esegiel saam met my lees. Dit is net so 3 versies wat ons gaan lees. Esegiel 10. Ons lees vers 4, vers 18 tot 19. Vers 4 sê, toe het ek die heerlikheid van die Here van die Gerub, af opgestyg oor die drempel van die huis. En die huis is gevul met die wolk, en die voorhof was vol van die glans van die Here se heerlikheid. Kom ons lees vers 18. Vers 18 sê, die heerlikheid van die Here het van die drempel van die huis af weggetrek en bo die gerubs gaan staan. En die gerubs het hulle vlerke opgehef en voor my oë van die grond af opgestyg toe hulle weggetrek het. En die wiele gelyktydig met hulle saam. En hulle het gaan staan by die ingang van die oostelike poort van die huis van die Here, terwyl die heerlikheid van God van Israel bo oor hulle was. As ons na hierdie deel kyk, dan sien ons die eerste skrifgie wat ons gelees het, en die heerlikheid van die Here in die tempel gewees. En as ons dan vers 18 lees, dan sien ons die heerlikheid van die Here het van die druppel van die huis af weggetrek en bo die gerubs gaan staan. So met ander woorde, wat hierdie skrif ons verduidelik, is dat die teenwoordigheid op 'n tyd in die tempel van die Here was, maar daar 'n oomblik aangebreek wat hierdie heerlikheid van God weggetrek het van hierdie tempel af en daar nie meer heerlikheid in die tempel was nie. So, ons kan vanmôre daaraan dink en sê, maar daar is baie tempels wat die teenwoordigheid van God weggetrek het van die tempel af. Die tempel lyk nog dieselfde, daar is nog 'n bordjie voor, dis hierdie kerk of is daardie kerk of so, maar die tempel van die Here, die teenwoordigheid van God het weggetrek van daardie tempel af. En ek wil vanmôre na dit kyk, van die tempel of die tabernakel van Moses. En as ek na Moses se tabernakel kyk, dan kan ek vir u sê vanmôre dat in die Exodus staan stap vir stap geskrywe hoe God hierdie tabernakel gebou wou gehad het. So Exodus die boek het dit vir ons baie mooi gewys. Daar wil ek vanmôre sê, die Filistyne kon baie maklik dieselfde tabernakel gebou het as wat God Moses laat bou het, want daar was 'n voorskrif, daar was 'n boek in die ronde en die boek was Exodus. So hulle kon maklik die boek van die Israeliete gekry het, Exodus, en hulle kon 'n tempel of 'n tabernakel gebou het presies identies dieselfde as die een waarin Moses en al die Israeliete daartoe gekom het en die heerlikheid van God daar was. Maar daar was een ding wat hulle nie sou kon doen nie, al het hulle 'n replika van daai tabernakel gebou, en dit was die vuur van die Here wat bokant daardie tabernakel gehang het, die vuurkolom van God. So, daar is baie kerke wat alles het presies as die mense in die kerk na hulle gekyk word en die manier wat hulle dien sou en al die goeders wat hulle doen en alles wat plaasvind, mense wat agteroor val en al hierdie goeie massa hipnose en al hierdie dinge wat nou in die kerke gebeur, dan sal jy nie glo wat nou in die wêreld aan die gang is. En dat die anti-kris eintlik voor ons oë besig is om 'n vorm aan te neem met 'n liggaam. En dit moet ons mooi verstaan. Ons wag almal vir een ou wat 'n anti-kris is, wat eendag gaan opstaan in die tempel, soos die Bybel dit vir ons verduidelik. Maar ek wil hê ons moet vanmôre verstaan, dat hierdie tempel waarvan Paulus praat, is Nuwe Testamenties. So met ander woorde, hierdie tempel is ons. Hy sê, julle is nou die tempel van die Heilige Gees waarin God woon. En dit moet ons verstaan. Dit is waar die Bybel in die Nuwe Testament in Kolossense van praat. En dis Paulus wat hier skrywe, en Paulus het al in Korintiërs soms geskrywe, julle is die tempel van die Heilige Gees waarin God woon. So as die seun van ongeregtigheid, soos hy genoem word, son of unrighteousness,
op gaan staan in hierdie tempel, gaan dit nie die Joodse tempel wees nie. Dit gaan binne in jou en my tempel wees. En daarom sê Johannes, die antichrist broers is al van die begin af onder ons. Maar hy het nog net homself nie geopenbaar sodat hy sienbaar kan word en die antichrist genoem word nie. Kan jy dit verstaan? So deur al die eeue het hy 'n liggaam gesoek, soos wat Christus 'n liggaam gekry het, en hierdie liggaam het hulle genoem Jesus, en dit was die woord wat vlees geword het, wat op die aarde gewoon het. So dit moet ons verstaan. Satan is 'n pyp na aper. So hy is besig om met hierdie dispensasie 'n liggaam van bymekaar te maak, net soos Christus 'n liggaam bymekaar maak, wat 'n geestelike en 'n Christelike liggaam is. Is Satan oor hierdie wêreld besig om 'n antichrist liggaam bymekaar te maak, wat onder sy bestuur gaan staan, wat hy sê, ek gaan hom krag gee. Ek gaan aan hom dit gee, ek gaan hom, so dis Satan. En dan op 'n laaste oomblik, gaan daar 'n oomblik aanbreek, wat Satan is, in hierdie liggaam gaan intrek, en dan gaan hy sienbaar word, want hy is nou nie sienbaar. So, al hierdie dinge wat nou besig is om te manifesteer, toordery, heksery, al hierdie dinge is besig, deel van hierdie liggaam van Satan, wat besig is om tot 'n eenheid te kom, sodat daai liggaam kan manifesteer in die tempel waar God veronderstel was om te woon, en dis in en my tempel. Okay. Nou daar's 'n rede, in die Ou Testament was dit nog al lank al die geval, en dis dit lank al bewys in die Ou Testament, en ons gaan 'n bietjie daarna kyk vanmôre. Ek wil net hierso nog kyk, vir u sê, die tabernakel is later vervang met Salomo se tempel. Dink 'n bietjie daaraan. So die Here het gesê, maar ek soek nie meer hierdie flapperige ding met so baie die wind en alles nie. Ek wil nou 'n gebou hê, en hierdie gebou gaan julle my dit noem die tempel van God waar God woon. Die ark gaan daar binne in die allerheiligste deel daar gaan 'n voorhangsel wees, maar dit gaan 'n tempel wees wat nou net op een plek gaan bly. Hulle gaan nie meer trek agter die wolk, en wanneer die wolk beweeg, moet die tempel afgebreek word, of die tabernakel, en dan moet hulle agteraan trek nie. Ons gaan nou 'n permanente tempel op een plek hê. En as ons lees in daardie stuk, dan sê hulle, deel van Salomo se gebed was, as julle na hierdie tempel toe draai, en hier na toe bid, sal julle gebede verhoor word. En daarom lees ons in Daniel het altyd in die rigting gebid, waarvan die tempel is 3 keer 'n dag, en so het baie ander mense na die rigting van hierdie tempel toe gedraai, en gebid, omdat Salomo se gebed was, wanneer julle na hierdie tempel toe draai en bid, met God se teenwoordigheid daar binne, sal julle gebede beantwoord word. So ons sien hier 'n patroon wat God al besig is van die Ou Testament af, om ons by 'n tempel te bring, wat eendag sy tempel sal wees, en dis hier en ek vanmôre. Maar waardeur God moes gegaan het, om hier by hierdie punt uit te kom, wil ek sê, daar was 'n geweldige transformasie. Want Salomo se tempel sê van ons, die heerlikheid van God het in hierdie tempel in beweging. Salomo het geoffer en 'n diere geslag, en hy het aangehou, en hulle sê die heerlikheid van God het so in hierdie tempel van Salomo in beweeg, dat die priesters nie eers kon staan om diens te doen nie. Hulle was dronk van die Heilige Gees. Kyk, ons lees dit. So, maar op 'n dag, omdat die Jode begin terugval het, Israel begin terugval het daar 'n dag aangebreek, en ons het dit nou net gelees in die Esegiel, waar die heerlikheid van God homself weggetrek het van hierdie sienbare tempel van Salomo. En jy kan onthou toe Babylon gekom het en Babylon ontstaan het, is hierdie tempel tot op die grond vernietig. Daar was niks oor van hierdie tempel nie, en al die Israeliete was slawe, gevang, en hier is hulle in slawerny onder Babylon se regering. Maar daar was 'n klomp soos Daniel en ander profete en geliefdes van die Here wat geroep het daartoe, en God het hulle gehoor, en hy het 'n klomp van Israel se mense uitgebring uit Babylon, teruggevat Israel toe, en hulle het begin om die tempel te herbou. En dis waar ek vanmôre by u wil. Ek wil net iets sê. As die Here se teenwoordigheid onttrek uit 'n tempel uit, dan word dit 'n leendom. En dit was vir my so oulik.
toe ek nou onthou vanmôre, terwyl ek wil nie van 'n kerk praat nie, maar so met ander woorde, 'n tempel wat nie God se teenwoordigheid het nie, is eintlik 'n leë dop. En daar was 'n kerk genoem in ons tyd, doppers. Met ander woorde, leë doppe, want is meer van doppers. Toe dink ek vanmôre, so dink ek, Here, mense besef nie, hulle hou kerk, hulle gaan elke Sondag, hulle het hierdie tradisie, alles wat hulle doen, maar hulle het geen ontmoeting met die Here nie. Hulle het nie daai ervaring dat die Heilige Gees sy stem met hulle praat, en hulle het gaan kerk toe en dit, om die siel tevrede te stel. Want ek wil net by aansluit wees, wat Suster Rieke sê vanmôre. As jy mooi kan onthou, wat het Satan gedoen? Satan het oor die elemente geheers. Satan. God het gesê, Satan is die owerste van hierdie wêreld. Met ander woorde, alles wat op hierdie wêreld en hierdie wêreld gebeur, is Satan in beheer van, want hy is die owerste van hierdie wêreld, en Jesus self kom en hy sê, en hierdie owerste van hierdie wêreld kom en hy het niks aan my nie. Met ander woorde, ek en hy het niks in gemeen. Hy is duisternis en ek is lig. So dink nou mooi daar. In die bootjie, terwyl Jesus as God in daai bootjie lê en slaap, toe begin die winde waai en die storms kom op oor daai see van Galilea, soveel so dat hierdie vissermanne, geharde vissermanne wat saam met hom in die boot was, dit nie kon glo wat besig is om te gebeur nie. Hulle was besig om die bootjie leeg te skep, maar hulle daarom gesien, daar is nie 'n bedier nie, hulle gaan vergaan. En dis geharde vissermanne. Die Bybel sê, hulle het gesien hulle gaan vergaan, en Petrus het gegaan en die Here Jesus gaan wakker maak en gesê, gee u nie om dat ons vergaan nie. Hoor mooi wat sê. En Jesus het opgestaan in die bootjie en wat het hy gedoen? Hy het hierdie winde en hierdie storms van die elemente wat in werking was hier rondom ons, wat hy die skepper van is, bestraf. Hoe bestraf 'n mens jou eie werke? Dit wat jy gemaak het, dis net nie moontlik nie, want dis 'n verdeelde tempel. Hy sê, as 'n tempel verdeel is, dan kan hy nie staan nie. So hierdie magte wat hier gewerk het rondom Jesus, was al van die begin af besig om Jesus te werk. Hy wat God is op hierdie aarde, wat nog meer van ons wat mens is. Dink daaraan vanmôre. En Jesus het hierdie woorde gesê, swyg en wees stil, en onmiddellik het die wind opgehou waai. Die branders het teruggekeer na hulle normale toestand, en dit moes so vinnig gebeur het, want die disippels het onmiddellik 'n uitlating gemaak daarna. So dit was nie oor 'n tydperk nie, hy het dit onmiddellik gedoen, beheer geneem oor die elemente wat nou net gemanifesteer. So. Dynamo is deel van hierdie storm en hierdie winde wat gewaai het, want die hoof daarvan is Satan. En hy het sy siel aan Satan verkoop, sodat hy die mag kon kry om oor die elemente te heers. Dink daaraan vanmôre. Daar's baie mense in hierdie wêreld wat die mag by Satan gekry het, begeer het, ontvang het. Ons dink aan John Lennon. Kan jy John Lennon onthou vanmôre? Kan jy onthou wat het John Lennon gedoen? Hy het sy siel aan Satan verkoop. Ons dis geskiedenis. Ons het nie eens nodig om te wonder of was dit so. Dit staan in die geskiedenisboeke geskryf. Hy het sy siel aan Satan verkoop. Maar daar het 'n dag gekom in John Lennon se lewe wat Satan gesê het, maar jy is nou uitgedien. Ek het jou nie meer nodig nie. Want ek dink John Lennon het in sy hart gedink dieselfde woorde. Ek het jou nie meer nodig nie. Ek het rykdom, ek het faam, ek het alles. Ek het Satan nie meer nodig nie. So dit was die gedagte gewees en Satan het besluit, o, jy staan op teen my, ek sal jou vernietig. En wat doen hy? Hy werk in 'n ander instrument se hart. En wat is hierdie instrument? Hy kom met 'n vuurwapen, hy wag 11 uur in die aand voor sy huis en hy skiet hom 5 skote in sy mors dood en daar is John Lennon se einde. Hoekom? Want Satan het gesê, jy is deel van my, ek is nie deel van jou nie. So jy gaan nie my beheer nie, ek beheer jou. En omdat jy teen my gedraai, knip ek jou draad af. Want hy het die reg gehad om dit te doen. John Lennon het glad in God geglo nie, jy kan maar daai liedjie luister van If You Only Imagine.
Hy sê, daar's geen hemel en daar's geen aarde, daar's geen hel en daar's geen, en daar het al die nuwe leen geprobeer profeteer. Ok, so, hier word die dood geskiet. Nou, dit is presies wat gebeur. Hulle wat nie in lyn saam met Satan is nie, hulle gaan een vir een sal jy net hoor, daai celebrity is dood. Daai celebrity verdrink in 'n bad warm water, kookwater, en daai dit, en so sterf hulle een na die ander, omdat hulle nie hulle kan bring tot die einde. Of wanneer hulle klaar gebruik is deur Satan, dan gooi hulle net weg. Ok, verstaan dit vanmôre. So dynamo sal nog een van die dae dink hy's dynamo en dan is dit verby met hom. Ok, die sal oor sy draad gaan geknip word. As hy nie 'n gehoorsaamheid Satan dien nie, gaan Satan hom uithaal aan die einde van die dag. Ok, so. Daarom is ek bly oor die Seun Jesus Christus vanmôre. En bly dat ons uit Christus uit wedergebore kan wees. Hierdie ouens is nie wedergebore nie, hulle is net instrumente waarin Satan net ingetrek het. So, hulle het nog nooit 'n geboorte of 'n wedergeboorte ontvang nie, maar ek en u het. Hulle het geen ewige lewe nie, geen toekoms nie, want hulle toekoms is die hel en die poel van vuur, wat Satan se toekoms is, wat die Bybel ons baie duidelik van sê. So, ek wil vir julle sê, ons moet ons oë op die Here Jesus gerig hou in die laaste dae, want as die regverdige nouweliks gered word, sê Petrus, wat nog van die sondaar, wat nog na dit is, hoe ver sal hy nie in die gemors en in die moeilikheid beland, as die regverdige nouweliks gered word. Kyk, so, ons moet na hierdie dinge kyk, ons is tempels van die Heilige Gees waar God woon. So, as 'n mens na jou en my kyk, dan sien hulle die teenwoordigheid, of hulle veronderstel om die teenwoordigheid van God in ons te sien. As ons begin praat, is dit woorde van God wat praat, en mense wil nie loop, as jy met hulle begin praat, en hulle wil meer hoor, en hulle is nuuskierig, want dit is die Heilige Gees wat hulle harte aanraak, terwyl 'n mens met hulle praat. So, nou, omdat ons nou die tempel van die Heilige Gees geword het, waar God woon, is daar nie plek vir ander geeste in ons tempels nie. Maar tog is daar geeste wat intrek vind in gelowiges se tempels. En ons wil vanmôre net so vinnig na dit kyk. Ok, so nou kan ons daar gaan in die begin. Ek het nou net die fondasie vir u gelê, sodat u dit kan verstaan. Kom ons begin met bladsy 1. Prys sy wonderlike naam. Ons lees die skrif hier. Jy kan in die Bybel lees of jy kan dit sommer in die boekie lees, 2 Kronieke 24 vers 5. Hy sê daarom, hoor mooi wat sê, daarom het hy die priesters en die leviete versamel. En aan hulle gesê, gaan uit na die stede van Juda, versamel geld uit die hele Israel, om van jaar tot jaar die huis van julle God te herstel. En julle moet gou maak met die saak. Kyk mooi. Die tempel lê in 'n toestand. En nou word die Israeliete opgeroep in hierdie deel, ek het gelees by die huis, dit is baie interessant. In hierdie deel word hulle opgeroep om hierdie tempel te herbou. En hier begin hulle ook met die werk. En hulle is opgewonde en hulle is besig om die tempel te bou en daar's geld wat oral gekollekteer word en die hele volk werk om hierdie tempel te herbou. Dis 'n herlewing wat uitgebreek het in Israel in daardie tyd om hierdie tempel nou weer op te bou en te herbou. So hulle lê die fondasie, hulle die slote gegrawe en alles. Hulle het seker beton gegooi en alles gegooi van die fondasie en hulle gaan nou hierdie tempel vir die Here herbou en Israel is so opgewonde. Maar weet jy wat sê die skrif? Toe die fondasie klaar gebou is, toe verloor hulle belangstelling. En hulle begin aan hulle eie huise bou. En dis waar jy die skrif vandaan kom. Kom ons lees daaronder. Bladsy 2. Is dit vir julle self wel tyd om in julle getimmerde huise te woon, terwyl hierdie huis in pyn lê? Hier kan ons duidelik sien dat die mense na vleeslikheid toe gedraai weg van God af. En hoor nou wat gebeur. Omdat hulle hierdie tempel van God gelos het, hulle begin met 'n werk, dis baie gelowiges, hulle kom tot bekering en dan bly hulle net soos hulle is. Hulle volg die heiligmaking aan nie, hulle verander nie en word nie volwasse nie. Nou kyk wat gebeur. Hy sê, julle het gesaai, hoor mooi wat sê hy.
Hy vra die vraag, is dit vir julle self wel tyd om in julle getimmerde huise te woon, terwyl hierdie huis van my in puin lê? Dan sê hy, omdat julle weggedraai en die huis gebou nie, kan ek nou my eie woorde sê, het dit nie met julle gebeur nie, dan sê hy, julle het gesaai, maar min ingebring. Julle het geëet, maar nie tot versadig nie. Julle het gedrink, maar nie genoeg gekry nie. Julle het julle gekleed, maar nie warm geword nie. En wie hom verloon verhuur hom om dit in 'n stikkende beursie te sit. Met ander woorde, 'n beursie te gat, as die geld bo indruk, dan val die geld onderuit. Jou beursie kan nooit vol raak nie. Dit is wat gebeur het met Israel, toe hulle die in ongehoorsaamheid met die werk van die tempel begin het, en die tempel toe nou net gelos het, en met hulle eie vleeslike dinge begin besig raak het. Baie gelowiges in hierdie land het ook, hulle sê, ons is kinders van die Here. Daar was 'n dag wat ons die Here aangeneem het, maar hulle soos hierdie ouens. As jy nou na hulle kyk, dan sien jy die eerlikheid. Daar's geen verskil tussen hulle en die wêreld nie. Die enigste verskil wat jy miskien sal sien, is op 'n Sondag, as hulle skielik by die kerk is en ander ouens is, en hulle gedra hulle soet, en hulle vertel die vuil grappies nie, en al hierdie goeders wat hulle deur die week doen nie, dan sal jy sien, my eerlikheid, maar hier's nou 'n verskil met hierdie ou, want deur die week is hy so, en Sondag by die kerk is hy so, maar as hy in die kerk uitklim, dan trek alweer sy ander pakkie aan, wat hy nie sy kerk montering nie, hy het sommer 'n ander montering wat hy aantrek. Okay, so, hier begin die Here nou vir ons verduidelik, maar ek praat oor 'n tempel. Dis hoe die tabernakel gelyk het. My vuur het gebrand oor die tabernakel. Ek was daar, my teenwoordigheid was sienbaar oor hierdie tabernakel. Die branding wat daar is in hierdie tabernakel. Dit was so, dat Joshua, die enigste in die Bybel, Moses het ingegaan in die tabernakel. Joshua het in die voorportaal gelê. Hy het daar gebly, hy het daar geslaap, gelees dit maar in die Bybel. Hierdie Joshua, hierdie jong spioen wat gesê het, maar ons kan hulle wen. Ons kan definitief hierdie reëse verslaan. Hy het so liefde gehad vir hierdie teenwoordigheid van God, dat hy daar gelê het in die voorportaal van die tabernakel. Kan jy glo? Dis dan maar wonderlik. Mag die Here, en hierdie tyd waarin ons nou leef, sulke mense oprig, wat soek na die vuur en die branding wat daar by die eerste tabernakel was. En ons sien hoe die tabernakel vervang word, en Dawid kon nie die nuwe tempel bou nie, want hy het op sy hande gehad vir sy seun bou die tempel, en Salomo bou die tempel, en toe hy klaar is met hom, ek dink is 2 Kronieke 7, staan daar, en hulle begin diere slag, en hy begin bid, en alles, en God se teenwoordigheid het in hierdie tempel sienbaar in beweeg, sodat die hele volk kon sien, maar my teenwoordigheid is nou in hierdie tempel. En vir die eeue het dit so aangegaan, tot op 'n dag, toe vervlou dit. Dit het so vervlou, dat toe Elia moes gaan, en moes die altaar van God in hierdie tempel moes hy herbou, kan jy dit glo? Hy moes die altaar waar offers vir God gebring word, was verwoes en stikkend gelê, maar die altare van Baal, sien ons, daar was niks werk aan gedoen nie. Hulle het net die bees geslag, en hulle het geroep na hulle God toe die hele dag, maar daar was niks werk aan die altaar gedoen nie. So hier was altaar van Baal, en hier was die altaar van God, langs mekaar, maar God se altaar was in stukke, en God rig 'n man op, Elia, en is hierdie dekades, mense het nou wegbeweeg, Israel het wegbeweeg van God af, van die tempel af, wegbeweeg, hulle is besig met hulle eie dinge, vleeslike dinge, en hier kom Elia, 'n man van God, gestuur deur God, en toe hy daar ingaan, stel hy uitdaging aan die wêreld. Dis nou hierdie wêreld, hierdie Baal profete, wat so wonderlik is, en profeteer, en al die goed vir Israel sê wat gaan gebeur en alles, maar daar's geen Heilige Gees onder hulle nie. Inteendeel, dit was so erg, as ek terugdink daaraan, dat Josafat en Ahab in die poorte gesit het van die stad. En dis die 2 konings. Ahab was Jezebel se man, en hier sit hulle in die poorte, en Josafat is die koning, en hy kom kuier vir sy swaar Ahab, wat met sy suster getroud is. En terwyl hulle hier in die poorte sit, dink net daaraan, is hier al hierdie profete hier voor hulle, en hulle dans, en hulle sing, en hulle juig, en hulle profeteer vir die koning, en sê, maar hy moet in die geveg gaan, want hy gaan sekerlik wen, en al hierdie dinge gebeur daar binne.
Nou dit is hoe ver Israel weggeval het van God af. Daar was geen woord van die Here af nie. En hierdie ouens het almal 'n valse woord gespreek. Maar as jy na dit moes kyk en jy sien, dis 450 profete en hulle profeteer almal dieselfde boodskap, dan sal jy waarlik laat dink, joh, maar die Here is in hierdie plek. Hoorie, hier's 'n eenheid. Hier's al die profete praat dieselfde, profeteer dieselfde. Ek wil nie sê dis die kerke van vandag. Maar dan kom een ou klein kerkie aan. En dis Elia. En hy verwoes al hierdie goed. Hy maak al hierdie profete dood. Wat alles kom doen. Wat regtig waar tempelaanbidding gedoen het. En al hierdie goed vir Baal gedoen het. En hy kom en herstel die altaar van God. En ek wil nie sê, die werk gaan nog 100 keer erger, 1000 keer erger word as wat dit nou is, voordat die totale vernietiging gaan plaasvind. Maar in hierdie hele wêreld sal die Here vir hom 'n handjie vol uithou, en soos hy sê in sy woord, 7000 sal hy uithou, te midde van hierdie hele wêreld, sal hy 7000 uithou, en hulle sal hom nie verraai nie, hulle sal hom nie verloon nie, en hulle sal opstaan vir God tot die laaste. Inteendeel, Elia as wat terugkom, en weet jy of dit Moses is wat die ander getuie gaan wees wat terugkom, en of dit Enoch gaan wees, die maak nou die saak nie, maar even ons sien dat hulle doodgemaak word in die strate vir hulle geloof, deur hierdie ouens wat soveel mag het. Lees dit 'n bietjie, ek dink dis Openbaring 11, ek het dit gelees daar. Hierdie ouens het soveel mag, hulle roep vuur in die hemel uit, en al hierdie goedes kan hierdie anti-Christus en sy handlangers doen. Meer as wat die kerk ooit kon doen op hierdie aarde, het hulle gedoen. Hulle tot die profete van God, wat die profete was, want Elia se naam word genoem. Elia is die man wat terugkom, want hy het nie gesterf nie, dis hoekom hy terug is. En die profeteer in die strate, vir al die dae, en op 'n tyd besluit die anti-Christus, dis nou genoeg. En hulle maak hulle dood. En hulle lê daar, hulle lyke lê daar, niemand raak aan hulle lyke nie, alles, vir 3 dae lê hulle. Ek seker die TV-kameras oor die hele wêreld het daai lyke afgeneem hierdie tyd, want ek het gesê die hele wêreld sal dit sien. En hoe anders gaan die hele wêreld dit sien? Dat gaan deur 'n TV-kanaal wees. So al hierdie goed het gebeur. En op daardie oomblik, op die 3de dag, toe staan hulle op. En as 'n stem wat in die hemel uit sê, kom op na my toe. En hulle vaar op in die lug. En die mense was verstom. En hulle kon nie glo dat so iets kan gebeur. Dat hierdie dooies wat 3 dae lank dood is, kan opstaan in een oomblik gesond en hulle vaar terug hemel toe. Maar ewen dit het nie eers die mense wat verblind was op hierdie aarde van sien laat verander nie. Niks. Hulle het aangegaan en al hulle gemors. Ons sien hoe al die oordele van God oor hulle gekom het nader. Dis hierdie geslag wat op hierdie aarde was. Dis die geslag wat nou op hierdie aarde is. Broer en suster, glo vir my. Die presidente wat aan Moloch offer en al hierdie dinge. Dis nou op hierdie aarde besig om te gebeur. Dit het nog nooit verander nie. Want Satan het sy deel, sy liggaam wat nog altyd van die begin sê Johannes, van Jesus se tyd af was hierdie liggaam die anti-Christus besig. En tot die fariseërs wat hulle nie bekeer het nie, wat die geloof in die Christendom vervolg het, was alles deel van die anti-Christus van die begin af. Maar hy kom hierdie tyd en hy word 'n liggaam en Satan manifesteer en ewe skielik sien almal. Jy kan nou gaan kyk Bohemian, waar die presidente by mekaar kom. Een keer 'n maand of dan steek hulle daai vuur aan, vir Moloch, dan brand hy dan. Hulle het met kamera skelm daar gegaan, hierdie goed afgeneem, die footage is nie so baie goed nie, maar jy kan mooi sien, en hoe word daar geroem, en al hierdie, dan word Satan aanbid, want hy is die ligdraer. Kyk hom, hy sit daar, hy is voor die Rockefeller se groot gebou, daai groot toring, grootste Kersfeesboom. Daar reg voor is 'n goue beeld van hom gemaak. Daar is Satan, die ligdraer, wat die lig vir Eva gebring het. Maar wat nou die slegste ding is, en God hom uit die hemel uitgewerk het, en al hierdie dinge. Dis hom wat hulle aanbid, wat vir hulle kammersdag die lig van kennis gebring het, die kennis van goed en kwaad van die begin af. Hy word nog steeds deur al die jare aanbid. Hier onder ons neuse word hy aanbid, geliefdes. Okay, sal hy dan nou nie opstaan nie? Sal die Bybel dan nou nie die waarheid wees vanmôre en die duiwel 'n leenaar nie? Want die Bybel sê dat hy die laaste dag gaan opstaan.
hy gaan sienbaar word, hy gaan mag hê, wat God aan hom gee. Dit staan hier geskryf in ons woord. Hy gaan mag kry by God, om oor alles en almal dood te maak. Wie wil doodmaak? Alles. Hy gaan beheer neem oor al die gelowiges gaan hy doodmaak. Dan vra ons vandag die vraag. Iemand stuur gister by 'n WhatsApp en sê vir my, ja, maar as die Bybel sê dan geen haar op jou hoof sal afval, dat die Here nie daarvan weet nie. En baie het 'n bietjie anders te gedraai. Hy het gesê, met ander woorde, geen haar op my hoof sal enigiets aangeraak word sonder dat want God sal keer dat dit nie gebeur nie. Jy sê, broer, julle is in 'n heel verdraaide besigheid. Ek sê, wat van die ouens in Zimbabwe? Wat almal vermoor is? Hulle was gelowige kinders van God, hulle het geroep tot hulle laaste. Ek sê, dis baie van die plaasmoorde wat gebeur het, wat daai mense waarlik, hulle het aandgodsdienst en alles. Ek sê, wat die ouens in die dorp nie eens het nie. Het hulle, en hulle is oor. Ek sê, so, wat wil jy nou eintlik vir my sê? Jy sê, nee, nou verstaan nie. Hy weet nie, dan moet ek nou maar vir hom sê. Kan nie verstaan. Mense weet nie wat die plan van God is nie. Ons het nou die dag daaroor gepraat. Die gelowiges bid vir die koninkryk van God om te kom. Dan moet jy weet. Al die moeilikheid gaan gebeur voor die koninkryk kan kom. Daar gaan tot 'n oorlog wees. Daar gaan Armageddon wees. Daar gaan mense dood. Hulle gaan by miljoene sterwe. En daai oorlog. Kan nie verstaan. Al die ongehoorsaames. Maar dink net daaraan. En te midde van al hierdie goed is die gelowiges. En die gelowiges ly ook daaronder, maar hulle sterf as martelare. Want daarom is ons nooit martelare toegelaat gewees het, as dit dan nou waar is om te sê, die Here sal my beskerm. En daai dag as dit gebeur sal die Here my beskerm. Broer, hy sê jy die krag het daardeur te gaan, maar dis nie te sê dat jy jou lewe gaan verloor nie. Want ek lees in die Bybel en sê, Here, maar dan sal ons die regverdig. As jy my gaan beskerm en jy hulle nie beskerm nie, wat is ek nou beter as hulle? Want hy sê, God het geen voortrekker nie. Verstaan dit vandag? So, nou ja, dis maar aan die evangelie wat die ouens, hulle hierdie lekker wonderlike evangelie, dis wonderlik, ag broer, ek ly glad nie, maar nee, my spies nie, jy straf die duiwel en jag die duiwel weg van jou af en dan, jy het nie nodig om te ly nie, en al hierdie nonsens, terwyl Christus sê, as jy nie saam met my ly nie, dan kan jy nie saam met my regeer nie. Dan sê ek, Here, daar gaan min wees wat deur hierdie lydingsproses van die kruisiging van self gaan. Baie min, hulle glo nie daai evangelie. Kyk, kom ons kyk. Sagaria 8 sê vir ons, daar bladsy 3. Dit is die dinge wat jy moet doen. Hy praat nou met hierdie ouens, van wie die heerlikheid van God weggetrek het van die tempel af. Nou kom hy, en hy sê, maar daar is 'n oplossing. Daar is iets wat julle kan doen. Hy sê, dit is wat julle moet doen. Spreek die waarheid met mekaar. Beoefen waarheid en 'n regspraak van vrede in julle poorte. En julle moet nie mekaar se onheil in julle harte versin nie. En nie die valse eed lief hê nie, want dit alles haat ek, spreek die Here. Vers 19 sê, so sê die Here van die leerskare, en die vasdae moet vir die huis van Juda 'n vreugde, 'n blydskap wees en vrolike feestydde. Sien, vasdae is tot 'n feestyd, maar julle moet die waarheid en die vrede lief hê. Nou hierdie profesie was vir die Jode van daardie tyd en dit verwys na die dae van die Messias wat sou kom. Geloof het ek vir mooi geskryf. Dink mooi wat is geloof. Geloof is die uitdaging om die siel te laat gaan na waar die oë nie kan sien nie. Want geloof is onsienbaar. Geloof is die dinge wat ons nie kan sien, maar ons hoop is daar, dat dit so is. Ok, hy sê, maar vandag het ons tempels geword waarin God woon, maar in baie gelowiges se lewe is daar geen verskil tussen hulle en die Jode van daardie tyd nie. Punt 3 sê, die geestelike betekenis hiervan is dat wanneer God terugkeer om sy kerk te seën, daar sekere kenmerke gaan wees met sy terugkeer. Dis nou die tempel, want ons is die tempels, ons is die kerk. Die dominasie en die gebou wat daar staan is 'n klipgebou, dis nie die kerk nie. Ek het eers vanmôre God se kerk, onthou dit. Nou sê ek, Sagaria 8 vers 2-3 sê, ek ywer oor Sion met 'n groot ywer. Dis oor die liggaam van Christus, waarvan ek nie deel is. Ek keer
terug na Sion en sal midde in Jerusalem woon en Jerusalem sal genoem word die stad van trou en die berg van die Here van die leerskare, die heilige berg. Dis ek nie. En wat vir my so wonderlik is, net soos wat die son op die aarde beweeg en dit donker is een helfte en die ander helfte is lig, soos wat die son beweeg en dit kom op die aarde, so is dit presies in u en my lewe. Wat donker en duister was en die son van God, Christus, Son of Righteousness, het opgekom en ewe skielik, die plantjies, die bome, kyk maar as die dag breek, die voeltjies, alles is bly, die voeltjies begin sing, want hulle weet die son is op pad, en hy gaan, as God ons net kan help, dat ons soos ewen die natuur daar buite, en die voeltjies kan wees, wat kan sing, ons sien nog nie die son nie, maar dan hoor jy al die eerste voeltjies chip in die môre, en hulle is opgewonde, en hulle is bly, want hulle verwag, hulle het 'n verwagting, die son gaan kom. Die kerk het nie meer 'n verwagting dat die son gaan kom. Glo vir my broers en susters. Dis so jammer. Punt 4 sê ek wil vandag met julle oor 5 stappe praat. 5 tekens wat 'n bewys is dat God in sy kerk se midde is. En dis waarna ons moet oplet in hierdie dag. Die eerste een is broers en susters kry 'n geweldige belangstelling in hulle heilige aanbidding en lofprysing. Dan begin hulle mekaar aan te moedig om die Here te dien. Tweedens, hulle is ernstig om elke byeenkoms by te woon en betyds te wees. Hulle oë is nou op God gerig. Elkeen sal nou op die Here self wag vir alles. Nou 'n geweldige belangstelling en aanbidding. So, ek het daar vir 'n klomp punte daar neergeskryf. Dit is so geweldig as ons kyk na Whitefield en dit wat in hulle tye gebeur het. Dat mense na ander dorpe toe gegaan het en mense in ander dorpe genooi het om na hulle toe te kom. Hulle het geloop van stad na stad om ander te roep en te sê, maar weet jy, Whitefield nou 5 uur in die môre hou hy dienste en julle moet kom luister, daar was herlewing. Voor hierdie ouens in die myne aangegaan het in die môres, het hulle eers daar by mekaar gekom. Dis die wonderlikste herlewing wat uitgebreek het in daai tyd wat God toegelaat het in die 1800s. En dan het mense van ver af geloop met sy lanterntjie om hier by mekaar te kom en dan was daar 5.000, 10.000 op party plekke by mekaar. Elkeen se lantern het gebrand want dit het hulle klein lantern gehad as hulle die myne moes gaan om die kool en die goeders uit te haal. Dan sit hulle met hulle lanterntjies verby hulle, oral sien jy lanterns brand van 10.000 mense met lanterns. Dit lyk soos daglig, want daar is 'n herlewing, daar was 'n begeerte. Hierdie ouens het vroeg opgestaan in die môre, daar was nie 'n kerkgebou nie, hulle het by mekaar gekom, want hulle het geluister na die woord van God. Kyk vir John Bunyan, toe hy die tronk uitkom. En nadat hy Pelgrimsprogres geskryf het, is hierdie man, hy kom in die tronk uit, hy was in die tronk gegooi vir sy geloof, hy kom in die tronk uit, hy begin 'n diens te hou. Weet jy, hy het duisende by mekaar gehad, op 'n ander plek, of in 'n ander dorp, soos wat Whitefield gehad het. En dit is die herlewing wat gebeur, wanneer mense regtig waar na God begin soek, en hulle het die begeerte om die woord te hoor, en die woord moet gestalte in hulle kry. En dit voor hulle gaan werk in die môres. Broer en suster, ek wil sê, Suid-Afrika en die wêreld het ver teruggeval. As ons net 'n vergelyking maak van hoe dit daardie jare was. Ons is ver teruggeval, broers en susters. Dis hoekom God nie die goed oor hierdie land toelaat. Ons voorouers het baie meer godsdiens gehad, as wat ons ooit vandag kan droom om te hê. Regtig waar. Daai mense het regtig waar, die Bybel was hulle maatstaf. Op elke tafel het 'n Bybel gelê. Nou lê op elke tafel 'n Bybel. Hy word nooit gemaak, die stofles en dit word. Mense is ge-worry op 'n Sondag. Hy het geen gereeldheid in hom nie, geen getrouheid in hom nie. Niks nie. Hierdie mense het opgegaan 5 uur in die môre. Sit hulle daar, hulle gaan nou werk vir die hele dag. Dan gaan luister hulle nog na 'n preek en van 'n ou wat preek en dan gaan hulle werk toe. Broers en susters, jy sal dit nooit in hierdie land sien. Waar sien jy dit? Nergens. Mense doen hulle eie dinge. Mense sit by hulle huise. Ja, hierdie dag nie kerk nie. Ek kyk sommer nou kerk op die TV. Dis so ver die land teruggeval het en dan vra ons die vraag, maar hoekom laat God hierdie goed toe in die land? Daar is al ons antwoorde. Verstaan jy vanmôre? En weet jy wat daar is net? Dis net manne wat gaan vas en bid soos nog nooit oor hierdie land wat gaan veroorsaak
dat daar 'n herlewing in mense se harte uitbreek. Want waar is herlewing? Herlewing begin by een mens binne-in. Herlewing begin met sonde belydenis, want dit is die kraan wat oopgedraai word om enige herlewing en enige mens te kry, is wanneer ek erken en neerval voor God, myself verneder en sê, Here, ek bely my trots, ek bely my hoogmoed, ek bely my afhanklikheid van alles wat sienbaar is, my wortels is te diep in hierdie aarde in, Vader, ek wil my wortels in Jesus Christus, as daai goed nie gaan gebeur in Suid-Afrika, die broers en susters wil ek vir julle sê, dan loop ons die pad van vernietiging te gemoed soos nog nooit nie. En mense kan vir my sê, ja, maar die Here sal ons beskerm. Ek wil sê, as dit nie die Vader se wil is nie, sal dit nie gebeur nie. Mense sal by die hordes doodgemaak word in hierdie land. En dit gaan ook so wees, want ek sien Israel, hulle moes lei, Babylon het hulle ingeneem, hulle het duisende Israeliete doodgemaak. Toe hulle inneem. En hulle was 70 jaar slawe van daardie mense. Voordat God na 70 jaar sy mense wat gebid het soos Daniel gedurende uit Babylon het dit nog 70 jaar gevat vir God gehoor. Nou wil mense sommer kom sê, ag nee, wat ons hou sommer 'n middagie en dan gaan die Here nou alles van hulle. My broers en susters, daar's baie dieper goed wat gebeur. En God wil daai goed wortel en tak uitruk oor hierdie land. En as dit nie gaan gebeur nie, en hy gaan ons nie begin reinig nie, wat doen hy as hy jou reinig? Ou broer, hy stroop jou van al jou sondes en dit waaraan jy vashou, want dit is wat jou die sondes in jou lewe bring. Dis jou gierigheid, dis alles wat vreeslik is, alles wat in hierdie wêreld 'n wortel in het, wil ek sê, gaan God uittrek by die mense wat sê dat hulle gelowiges van God is. Hy gaan elke ding uittrek dat hulle heeltemal afhanklik van God gaan wees. En die steen op die arm van vlees, want God se Bybel sê, vervloek is jy wat steen op die arm van vlees. Jy sal dit sien. Jy sal sien hoe die Here sy tempels gaan reinig. Jy sal sien hoe hy met die sambok die tempels in oor hierdie aarde gaan slaan, die tafels gaan omkeer, die geldwisselaars, al hierdie goed, waar hulle vertroue nou is, gaan hy alles wegneem van hulle af. Jy sal dit sien, geliefdes. Dis hoe dit is. Kan die mense dit nie verstaan nie? Daar's 'n geweldige belangstelling in aanbidding. Dit is baie duidelik in hierdie deel dat hulle nie meer 'n renons gehad het. Wat mense het 'n renons? Mense sal sommer Sondagoggend besluit, ag wie wat ek is nie lus om kerk te gaan nie. Ek bly sommer by die huis. Ek wil nie sê daai ouens gaan die Here uitsorteer, hy gaan hulle by 'n punt bring wat daar goed is in hulle lewe gaan gebeur, wat hulle gaan huil en terugkruip na die Here toe, want dis wat hy doen. Geloof vir my, geliefdes, jy sal dit sien. Hulle gaan terugkruip na die Here toe. Jy sal sien wat gebeur in hierdie land. En dan sal daar stelselmatige herlewing in hierdie land kom deur mense wat op hulle aangesigte in die strate val, in diepe pyn val en uitroep na die Here dat God die land net moet red. Daar sal niks meer voor dit gebeur. Punt 2 sê, die belangrikste deel, wat in hierdie skrifgedeelte genoem is, wat ons nou gelees het van Sagaria, is die bidure en werklik die sekerste manier om bewys van God se teenwoordigheid. In 'n kerk is die ouens se begeerte om te kom bid. Hoe meer die ouens by die bidure, hoe meer die teenwoordigheid van die Here. Dit is die eerste bewys. 'n Biddelose kerk is 'n godlose, doellose kerk. Die eerste ding wat die duiwel in 'n kerk doen, is om die ouens biddeloos te maak, sodat hulle wegbly van die bidure af en ook van hulle gebedstyd af. Hy weet dat 'n biddelose kerk 'n vleeslike kerk is, want ons kan God net in gees en waarheid aanbid. En die begin daarvan is gebed. Ek wil vir julle sê, as die gees van gebed nie by mense is nie, kan die prediker maar soos 'n engel preek. Daar sal geen sukses wees, geen lewe kom nie. As die gees van gebed nie die gemeente is nie, sal daar baie ander geeste wees. Kyk mooi, die gees van rykdom, gees van talente, het jy al gesien? Ou broer, ek het hulle gesien in my lewe. Jy het die meeste moeilikheid met jou worship team in jou kerk. Weet jy hoekom? Want die worship team gaan alles oor hulle self. Hoe mooi hy kan sing. En almal na die diens wil kom sê, "Jesse broer, maar jy het dan mooi gitaar gespeel vanmôre." Of "Jy my suster, jy het dan so wonderlik gesing vanmôre." So hier kom 'n ander aanbidding en dit in God se huis.
Kan jy dit verstaan? Mense gaan ek het met mense hier gepraat. Mense het gesê, weet wat, as ek die woord wil hoor, dan gaan ek so toe. As ek 'n lekker prysje en heildiens wil hê, dan gaan ek na daai kerk toe want hulle het die beste worship en daai vrou kan nou regtig waar sing en al hierdie goeders. Verstaan, hoor wat ek hier sê vanmôre. Okay, dit is wat gebeur. Okay, as God naby aan 'n kerk is, beteken dit dat daardie kerk bid en as hy nie daar is nie, sal daar 'n biddeloosheid heers. Hoe kan God iemand leer as hy nie met hom praat nie? Gebed is die kommunikasie lei na God toe. Meer nog, die liefde wat God se mense vir gebed het, is die bewys dat hulle begeerte na hemelse dinge het. Hulle wat gedurig saamkom om te bid, wys dat hulle begeerte het dat God se koninkryk op hierdie aarde moet kom soos in die hemel. Hulle is nie so vasgevang in hulle eie dinge dat hulle nie eers aan God se dinge dink nie. Hulle hou hulle nie besig met die wêreldse plesiere dat hulle geen plesier in God se werk het. Jo. Dis alles punte wat u kan deurwerk op die eie. Net om hier te sê, broers, ons sal met bid soos nog nooit. Kerkgangers of lede wat nooit vir die goeie vir die kerk bid nie, het geen liefde vir daardie liggaam. As hulle nie op vaste gebede bly vir sondaars nie, het hulle geen liefde vir hulle verlosser nie. En hoe kan hulle waarlik gered wees? Hulle wat sonder rede wegbly van bidure af, openbaar die waarheid van hulle karakter teenoor God. Ek praat van ouens wat sommer net wegbly sonder 'n verskoning of 'n flink verskoning by die kerk of by die bidure. Die vraag is hulle nie dalk dooie lote van die wynstok nie? Bladsy 6 bo, Johannes 5 vers 12, jy kan maar daar gaan lees. Wat gebeur met die dooie lote? Jesus knip hulle af. Ernstige ontmoetings in gebed bewys nie net dat ons 'n nood het om met God kontak te maak nie, maar ook 'n begeerte het vir geestelike seëninge. Dit bewys ook ons geloof in God en ook dat hy ons gebede hoor en verhoor, want mens sal tog nie aanhou bid as hulle God hulle nie verhoor nie. Ek wil dit aan die gemeentes oorlaat vandag om self te besluit om die gebedslewe is waar het moet wees. Het jy al van 'n gelowige gehoor wat 'n hele maand lank nie eers by een biddier was of diens was nie? Weet jy van gemeentelede wat nie eers vir 'n hele kwartaal een keer by mekaar gekom het in gebed nie? Weet jy van iemand wat vir die laaste 6 maande nie eers by 'n biddier was nie? Ken jy sulkes? Ek wil nie baie oor hulle sê nie, maar ek wil die vra, as daar sulkes is, ek weet van hulle draas met my Christelike liefde oor aan hulle, en sê vir hulle, daar's niks erger wat 'n prediker se gees so depressief kan maak, as ouens wat wegbly van die bidure en die dienste af nie. Maar as daar iets is wat hom baie krag gee, dan sê die ouens van die bidure, hulle spesiale begeerte maak. Ek sal tevrede wees as ek die dienste sien, die bidure sien, en hulle is net so vol soos die dienste. Wie, met daai bidure wat ons gehou in George, het ons meer mense in die biduur gehad as in sondagoggend se dienste. Kan jy dit glo? Dat ons meer ouens by die bidure gehad in elke aand as sondagmôre in die dienste. Dis nou die wonderlikste, want dit wys dat daar iets gebeur het in hulle lewe daarop. Dis wonderlik as 'n mens na ou luister en jy hoor hoe lekker hy bid en jy weet die areas waarvoor hy bid en al hierdie dinge en dan weet jy maar hierdie ou het 'n gebedslewe. Hy's 'n bidder. Hy oefen elke môre. Want dit is eintlik wat ons doen. Ons oefen vir dit wat ons eendag in die hemel gaan doen. Prys God. Halleluja. Hy sê wanneer God naby kom soos in gebed, dan stuur die Here impulse van navraag oor die mense gedagtes en skielik begin aanbiddingsplekke oorloop wat van tevore half leeg was. Ook predikers wat koud en dood was van tevore word weer lewendig. Daar het ek hier geskryf van meneer Whitefield, en ek het nie bygesê nie, dit was in die hartjie van die winter, dat hierdie ouens dienste toegegaan het in die môre, 5 uur in die môre. Bladsy 7. Begin mekaar aan te moedig om die Here te dien. Hulle het mekaar aangemoedig om bidure en kerk toe te gaan. Hulle het so ver gegaan om ook in die ander dorpe mense aan te moedig. Hulle het so begeerte gehad dat baie van hulle saam moes kom om die Here te prys, dat hulle moeite gedoen het om hulle bure ook te nooi. Hoekom was hierdie ouens so ernstig? Die antwoord is dat hulle ander oorreed het om na die kerk toe te kom uit liefde vir God se huis, vir God se doel en na God self toe.
Christus het beloof om daar te wees waar 2 of 3 vergader. Tog voel ons soos 'n paar swaalkies alleen op 'n huis se dak as ons net 'n paar is. Dis soos 'n groot stoor met net 1 baal strooi daarin. Ek is seker as jy na die huis van die Here opgaan en daar's net 'n paar by in jouself, dan voel jy ongelukkig daaroor en as jy nie is nie, dan is die hart verseker nie aan die regte plek. 'n Koeltjie moet lewendig gehou wees om alleen te brand. Maar baie warm koeltjies by mekaar help om mekaar lewendig en warm te hou. Daar's hoop daarin om die net te gooi waar baie skole vis saam is. Daar mense hoor, daar is ons hoop ook dat God sal seën. En o ja, ernstige gelowiges, hou daarvan as kerke vol is, want dis die bewys van die vrugte van hulle handewerk en hulle bidwerk en hulle vaste gebede. Dit is so jammer dat baie wegbly, omdat die weer nie goed is nie. Ander bly weer weg na kinderstories wat hulle luister. Ander bly weer weg omdat hulle nog niks gebeur het nie. Het jy al gesien hoe die klein voeltjies wanneer op 'n hoopie koring afkom, is hulle dan die wonderlikste, ons voel hulle daar by ons. Maar die gooi daai kos nie. Jy kan nie glo nie. Vandag is daar 10, môre is daar 20, oormôre is daar 100, 200, liewe aarde. Hulle regtig, hulle vreet daar by ons, maar nou ja, nou met die honde, nou is hulle 'n bietjie skrikkerig, so nou hoor hulle nie meer so baie nie. So nou ja, geld wat ek nou spaar om die voels geliek dan op die honde sit. Ja, prys die Here. Genade is vry en vrygewig. Gierig hart sal alles vir hulle self hou, maar 'n man wat ryk is in die geloof, voel gelukkig en bly as ander ook geloof het. Wonderlik. Hy ken die genade van God nie, wat aan ander dit nie gun. Hy sal werklik verlang na siele van ander as God werklik die siel gered. Ou Dawid het gesê, kom laat ons opgaan na die huis van die Here, net om te wys hoe soet dit is om saam met ander op te gaan na die huis van die Here. Die mense het net al self besluit om liefde te betoon, goeie werke te doen. Dis alles wat in daai tyd gebeur. Dis wat maak wondere. Hy sê daarom is my gebed dat van hier af aan julle mekaar sal aanmoedig. Ek vra julle vandag om mekaar te besoek met die liefde van Jesus en dra die vrugte van die Heilige Gees. Kom laat ons nie nou al die jare se teenwoordigheid van die Here verloor nie, maar laat ons saam staan, mekaar aanmoedig, dan maak ons die groot en deurligtige dag van die Here sien naderkom. Daar's 'n ernstigheid om betyds te wees in elke byeenkoms by te bring. Die teks sê, hoe wil ek nou hier sê? Iemand het nou by my kom verskoning maak in die week. Is moeilik te goed nie. Kom verskoning maak in die week, dat hy nou nie Sondag by die diens kan wees nie. Want Sondag is nou die dag, sy werksdag. Die sê ek, okay, die sê op Sondag, as die weer mooi is, dan gaan hulle eindig gevang en vis. So ek weet nie wat die rest van die week gebeur. Dat Sondag nou so spesiaal is. Maar ek wil nie sê, ons het vissermanne daar by ons in George gehad. En ek onthou baie goed. Hulle wat van die kerk op begin wegbly het, hulle het allemaal teruggeval sonde. Hulle het weer dronkaards geword. Hulle het weer daar. Hulle het alles verloor, net soos ou Israel. Die teenwoordigheid van God het homself net onttrek van hulle af. Hoekom? Want hulle daai kosbare tyd wat op 'n Sondag gehad het, die res van die week vang hulle vis, dan wil hulle nou wragtig op 'n Sondag weer gaan visvang. En dis waar Petrus hulle was. Toe hulle net uitgooi en optrek, en die hele nag net uitgooi en optrek, het hulle nie eens een visie gevang. En dis wat die Here oor mense bring. Daar is 'n goeie voorbeeld in die Bybel. Jy verstaan? Okay, so, nou ja, die broer het verskoning gemaak, hy sal nie vandag hier wees. Vooruit, kyk hulle op die foon. Want ek sê, hoe weet jy die Sondag gaan 'n lekker dag wees? Dis nee, my foon sê so. Okay. Klink baie bekend daai woorde, wat die Here vir die Fariseërs gesê het. Ek gaan goed my foon. Okay, hy het 'n ernstigheid om betyds te wees by die bijeenkoms. Ons teks sê, laat ons haastig opgaan om te bid.
Ek glo dit beteken dat wanneer dit tyd geword het om te bid, dat hulle getrou was. Hulle was nie lui nie. Maar daar's baie ouens wat by hulle huise is wat net nie, hulle is nie getrou nie. Hulle het net nie daai dissipline om te bid nie. En as hy nou vandag oorslaan, dan môre is nog makliker om oor te slaan, en oormôre is nog makliker. Kan nie versien. Ja, dis moeilik. Hy sê, ek wens alle kerkgangers was soos Dawid. Hy was bereid om 'n deurwagter te wees. Nie omdat 'n deurwagter die gemaklikste ou was nie, maar dit is die moeilikste pos wat 'n mens kan kies. Hy het geweet dat die deurwagter die eerste ou in die kerk is, maar die laaste ou om uit te gaan in die kerk. Ek net daar wonderlik. Dawid stel dan 'n goeie voorbeeld daar. Daar word gesê dat in die ou dae was die horlosie buite in die kerk, u weet, en vandag se dae is hy binne in die kerk, sodat die ou nie te lank gepreek nie. Kom ons kyk bladsy 9. Die woorde laat ons haastig maak, beteken laat ons onmiddellik gaan. Wanneer is die beste tyd vir herlewings? Natuurlik vandag. Die beste tyd om sondes te bely? Natuurlik vandag. Die beste tyd vir 'n koue hart om warm gemaak te word? Natuurlik vandag. Wanneer is die tyd vir stadige en lui gelowiges om te verander? Natuurlik vandag. Wanneer is die beste tyd vir teruggevallenes om terug te draai? Natuurlik vandag. Is dit nie maar altyd vandag nie? Hebreërs 4 vers 7 sê dit vir ons mooi. Hy sê, glo my, vandag is jy my stem hoor. Vandag is jy my stem hoor, nie môre nie. Môre is net in die dwaase aanbeland. Die skrif sê, vandag as jy bestem hoor. Hulle oë sal op God gerig wees, nog 'n punt wat ons so vinnig deurwerk. Baie gaan kerk toe om deur mense gesien te word. Ek is bevrees in baie kerke gaan dit weer by die klere dra. Jy weet, jy kan maar met almal van hulle praat. Hulle sê daai het dit gekyk by die duurste hoed en die grootste hoed. En daai ou het gekyk by die mooiste karre ry buitekant. En daai goed is gepolish op 'n Saterdagmiddag spandeer as die hele mark om daai bags te polish en al hierdie goed is te doen, want hy gaan môre kerk toe. Hy wil hê sy kar met die mooiste en die blikste wees by die hele kerk. En sulke goed, dis waarmee die mense hulle besig is. Ek sal op 'n Saterdagmiddag gebid het vir hy diens van my môre, dat die Here homself daar openbaar en sy gees uitgiet oor hulle. Verstaan nie? Waarmee hou die mense hulle besig? Hoedeparades, klereparades. Daar staan geskrywe, my huis sal 'n huis van gebed wees, nie 'n modeparade nie. Maar julle het dit 'n rowerspelonk gemaak. Party gaan diens toe uit gewoonte uit. En dit sal nie goed lyk as hulle moet wegbly nou nie beskikbaar nie. Punt C sê, hulle het gegaan om 'n mens. Hulle het nie gegaan om 'n mens te sien. Hulle het nie gegaan om so en so te hoor preek nie. Hulle het gegaan om verby die man te kyk na sy meester wat die woord gegee het. En hierdie meester is nie vasgemaak net aan een man nie. Ek het gehoor, daar in die Transvaal, dan hoor jy ou kom daar en sê, ek het nou die kerk toe gegaan vanmôre nie en sê, hoekom nie? Maar sy leer, my pastoor is nie daar nie, iemand anders het in sy plek gepreek, en ek wil nie, ek stel nie wat daar om iemand anders te hoor nie. Nou ja, dan sê ek, weet jy nou nie, daai het dalk gevas die hele week, hy het dalk regtig, die pastoor het dalk glad nie gevas daai week nie, want hy is gewoon in sy gemeente. Ek noem dit nou maar net so, dat hierdie ou wat 'n spesiale kans gekry het, dalk nou juist die ou, wat nou regtig gaan vas en bid het vir daai môre, en dan verloor hy daai seën, want hy is vasgemaak in een mens. Dink daaraan, né? So, ek glo dit is nie verkeerd vir 'n gelowige om te voel dat hy beter gevoed word deur een prediker as 'n ander nie. Maar as sy prediker nie daar is nie om dan weg te bly, dan is heeltemal verkeerd in God se woord. Baie ouens voel as hulle een dag een preek op 'n Sondag gehoor het, dan is dit genoeg. Ek weet nie hoe kan ouens so nie. Mens moet die Bybel vat, jy moet besig wees, jy moet jouself voed al die tyd. Hy sê met die bidure moet ek God sien. Ek moet my siel uitstort vir hom. Ek moet gewaar dat die gees van gebed daar was en dat ek deel gehad het daar. Anders, wat is die goed dan dat ek daar was? Wag op die Here, ons is amper klaar. Die laaste woorde van hierdie teks van Sagaria is wag op die Here. En dan sê hy, ek sal ook gaan. Nou ja, Julius Caesar, van hom word gesê, al die oorwinnings wat hy behaal het, wat het hy gedoen? Hy het gesê, kom ons gaan. Hy het nooit sy manskappe gesê, luister, julle moet gaan veg, en julle moet daar dit gaan doen, en julle moet daar dit gaan doen, en by die huis gebly nie. Hy het gesê, kom ons gaan. Hy het die voorbeeld gestel. En dit is hoe dit moet leiers moet wees. Hy sê, dis 'n manier om te wen. Ons
lees oor die fariseërs van ouds dat hulle jukke geplaas het op mense se skouers. Is die kerk nie vandag besig om jukke op mense se skouers te plaas? Oral hoor jy, ja maar ek moet Saterdag by die kerk en ek moet hierdie, en ek moet dit en ek moet dit en ek moet dit. En hulle hardloop die hele week daar by my. Dan druk hulle hierdie kaartjies, dan doen hulle hierdie. En dis alles foefies wat hulle mee besig hou. Niks met God se werk nie, maar hulle dink hulle werk vir die Here. Maar dit is nie die Here van die dinge wat hulle mee besig is nie. Nou sê hy, gelowiges is nie so nie. Hulle sê, ek sal self ook gaan. Daar word van ou laat die maar, jy kan van laat die maar onthou. Ek het al oor hom gepraat. Hy is verbrand op die brandstapel. Nie omdat dit sy beurt was nie, maar omdat hy menige gelowiges gesien het, wat sy geloof dit nie gaan hou nie, en dat hy gaan omdraai en sê, nee, ek verraai die Here Jesus. Toe sê hy, kom, ek gaan saam met jou. En hy het hom gehelp dat sy geloof deurgegaan het. Hy is verbrand op die brandstapel, al het hy in daai oomblik getwyfel dat hy moet gaan. Kan jy verstaan? So hierdie ou laat homself verbrand terwille van 'n ander broer se geloof. Heerlik, kyk. Dit is dan nog gelowiges, broers en susters, ek wil sê, dit is dan die liefde van die Here wat in hierdie mense, as jy hulle getuienisse lees, dan kan jy nie glo dat daar mense is wat vir ander lidbate in die liggaam soveel kan lei. Hulle vat daai ou se lyding op homself en dan lei hy vir daai ou. Ja, dit is nog die wonderlikste. Hoorie, dit is die wonderlikste goed. Ek sê myself moet skaam as ek vandag hier moet staan en sê, preek my broeders, preek, bid my broeders, sing my broeders, maar ek self moet dit nie. Wees u self wat u wil hê ander moet wees. Ek sal ook gaan, want ek het nodig om te bid, soos enige iemand anders. Ek sal gaan om na die woord te luister, want ek het nodig om dit te hoor soos al die ander. Ek sal gaan en wag op die Here, want ek het nodig om sy aangesig te sien. Ek sal huil tot hom vir seëning, want ek wil een hê. Ek sê my sondes voor hom bely, want ek is vol daarvan. Laat elkeen sy uitroep vandag wees, ek sal ook gaan. Ek vra nie meer van u as wat Jesus sou vra nie. Moet nou nie net sê, geagte broeder, ek hoop die kerk word wakker nie. Los dit alleen, word self wakker. Laat elkeen sê, ek sal ook gaan. Laat jy dit sê van al die bidure, ja van al die dienste, ek sal ook gaan. Moenie dit net sê nie, maar doen dit. Ja, doen dit. Onthou almal hier wat skuldig is. Al hierdie geraas is oor ons. Ons kan dit nie net meer hou dat dit so aangaan nie. Ons dink aan ons siele en ons vra om ook self, u ook self daaraan te dink. Mag die Here ons wakker skud om ook te sê, as ander gaan bid, gaan ek ook. As ander sy aangesig gaan soek, gaan ek ook. Kom, laat ons uitroep vandag wees. Ja, ek sal gaan. Prys die Here. Tot sover.